Volmaan, episode 13, dit is die slot episode van hierdie boek. Vir 'n paar oomblikke nadat Erik gedreig het dat Jonathan nêrens in die wêreld veilig sal wees nie, is Tessa te geskok om te reageer en toe bel sy die hospitaal se nommer terug. Sy vra om deurgeplaas te word na die saal toe van waar iemand haar minder as 10 minute gelede geskakel het en laat weet het dat het goed gaan met Jonathan Lombard en dat sy hom oor 3 dae daar mag besoek. Jammer dame, hier is nie 'n pasiënt met daardie naam nie, antwoord die vrou. Nee, dit is onmoontlik. Tessa druk die foon dood. Sy gryp haar karsleutels, draf by die voordeur uit en teen die trappe af. Terwyl sy haar hek oopmaak, skakel sy broer se nommer. Beerman, ek kom nie na jou toe nie, ek ry Nelspruit toe. Jona is in die moeilikheid. Tessa wag, kom eers hierna toe. Nee, ek moet gaan seker maak dat alles met hom reg is. Tessa, maar sy luister nie. Sy druk die foon in haar sak en trek die trooper onder sy afdak uit en tot aan die ander kant van die hek. Terwyl sy die hek toemaak, wil haar hart gaan staan, want van Bruce se plek af kom 'n wit Toyota bokkie aangejaag en die bestuurder stop dit in 'n stofwolk dwars agter haar. Wag! Chuck Nell spring agter die stuurwiel uit. Die man dra 'n ysklike pruik met lang hare en 'n snor wat langs sy mondhoeke afhang. So, lyk iemand seker wat undercover is, maar sy gee nie om nie. Jona se welstand is al wat belangrik is. Chuck roep uit, moenie ry nie, Lombard is veilig. Hoe moet ek jou glo? Die laaste keer wat ek jou gesien het, was jy Erik se grootste chommie. En jy het my verraai toe ek jou nodig gehad het om die waarheid te praat. Sy bal haar vuiste. As sy moet, sal sy vandag plat slaan om haar geliefde Jona se lewe te gaan red. Dan is Bruce en nog 2 mans by. Chuck werk saam met die polisie se spesiale taakmag om korrupsie oop te vlek, verduidelik een van hulle. Twakman, hy is 'n skelm. Sy klim weer in haar 4x4 en skakel die engine aan. Gee pad agter my of ek ry jou simpel bakkie stikkend. Hey, dis nie 'n simpel bakkie nie. Dit is een van die polisie se spesiale ongemerkte antiques. Chuck is onmiddellik op sy bakkie. Wel, ek ry oor hom. Erik het gebel. Hy dreig om Jona in die hospitaal te gaan doodmaak. Het Erik gebel? Dis een van die ander manne wat nader sprorm. Nog een wat lyk of hy 20 jaar gelede 'n hippie was en vergeet het om sy hare weer te sny. Wat is die nommer wat hy gebruik? Wie is hierdie man? Tessa kyk verontwaardig na hom, toe dit lyk asof hy haarself in wil vat. Kaptein de Klerk, SAP, spesiale taakmag, stel homself bekend. Ag twakman, gaan speel iewers, grom Tessa. Omtrent, meneer Lombard, jy sal hom nie by die hospitaal kan besoek nie. Hy is nie meer daar nie. Hy is oorgeplaas na 'n ander hospitaal en onder veilige polisiebewaking. Ons moes dit doen, omdat die koerante aan almal uitbasyn het, dat hy Nelspruit aansterk na sy noue ontkoming. Ons het besef dit is beter, as Erik nie weet waar hy is nie. Wel, ek wil weet waar hy is. Wat kom dan net uit jou kar uit? Raak kalm en luister na die res van die story. Patja kook. Hoekom loop Erik nog los rond? Daags hulle uit. Jy het al die bewys om hom vast te trek en hy loop nog rond en dreig mense soos ek. Hy kruip weg. Ons moet hom uit sy skuilplek lok. Chuck hou sy hande in die lig, asof hy oortuig is daarvan dat sy 'n revolver of iets van iewers af gaan uitpluk om hom te skiet. Ek het die bewyse dat Erik nog 'n moord gepleeg het. So as ons hom kan vastrek, gaan hy lank sit. En wie was hierdie keer die ongelukkige slagoffer? Vra Tessa omgekrap en sluit tog die kar af. Jou pa, Tessa, ek is jammer om dit vir jou te moet sê. Nee, ek glo dit nie. Sy vlieg agter die stuurwiel uit. My pa is aan natuurlike oorsake dood. Nee, Chuck haal sy eie selfoon uit sy sak, blaai deur die funksies en druk dit in haar hand. Dit neem maar 'n paar sekondes om te registreer wat sy sien. Iemand wat 'n persoon met 'n kussing in sy hospitaalbed versmoor. Die persoon is van die kant af afgeneem, maar vanselfsprekend erken Tessa hom as Erik. Sy sal hom enige plek op aarde tussen 'n miljoen mense eien. Die pasiënt spook nog 'n paar oomblikke om uit sy greep te kom, maar dan verslap die uitgeteerde liggaam en Erik neem die kussing weg. Die stil figuur op die bed is haar pa,
kaptein oubaas Greiling. Met een beweging haal Erik die sleutel van die lesenaar van die ouman se nek af. Dan is die film verby en Tessa staar na die apparaat aan haar hand. Sy druk die pleiknoppie weer en nog 'n keer speel die toneel om daar op die klein skerpie af. Selfs 'n derde keer, amper outomaties, dit moet insink. Uiteindelik gee sy die selfoon met bewende hande aan Chuck terug. En julle het dit afgeneem en niks daaraan gedoen het nie. Hoe kon julle dit doen? Ek het 'n mikroklein bewegingssensitiewe kamera daar tussen blomme op sy bedkassie weggesteek, want ek het geweet dat Erik een of ander tyd met jou pa gaan praat oor die diamante. Maar toe gaan jou pa dood en die blomme en kamera verdwyn. Ek het die blomme na die huis in Palaborwa gevat en daar gehou tot na die begrafnis, sê Tessa. Dit is reg, maar gelukkig sien ek die spulletjie toe op die sleepwa, toe ek saam met Erik gery het om sy kluis te gaan haal. Nou ja, toe het ek gesien wat regtig in die hospitaal gebeur het. Daarna is die film en kamera forensies toe. Dit is waar hierdie laaste films van jou pa ook is. Onder andere die teregstelling van hulle eie makker. Maar helaas, nadat die polisie reg is om hom in hegtenis te neem, wat Erik steeds aan die weg kruip. Ons kan hom uit sy skuiling lok. Ek het sy diamante gevind. Erik sal weer bel en hy wil regtig daai diamante graag hê. Verseker sy hulle. Tessa trek haar kar weer onder sy aftak in en sluit dit. Sy klim vooruit in die trappe van haar huis uit. Kom saam. Eerste dinge eerste. Verwyder net asseblief die mikrofone van die afluisterapparaat uit my huis. Sure. Chuck haal twee tussen die kombuiskaste uit. Nog een onder die koffietafel in die sitkamer, 'n laaste een bo kan die badkamer deur, en hy druk alles in sy baadjiesak om te wys dat dit nou iets van die verlede is. Daar was twee in my plek ook, sê Bruce. Dit is daarom ook nou weg. Julle bliksems, roep Tessa vererg uit. Jona was reg, as hulle een gevind het en gerus gevoel het, was daar nog vele ander wat elke ander plan of aksie van hulle sou verklap. Nou is het haar beurt om uithaal en te wys. Sy haal die bottelkapsules uit haar toiletsakkie. Chuck gleer haar 'n oomblik in totale ongeloof aan en toe maak hy dit oop om seker te maak. Ons het hom, ouens. Laat hy net eers weer bel, roep hy opgewonde uit. Wel, intussen kan ons gaan eet. Bruce beduie na sy eie huis se kant toe. Die manne gaan by my tuis en maak beurt om jou op te pas, totdat Erik sy opwagting maak, Tessa. Wel, ek hoop net, dit gaan nie te lang duur nie. Haar grootste wens is net, dat alles uiteindelik kan terugkeer na normaal toe. Stuur vir my daai WhatsApp op jou selfoon van my pa se moord na my selfoon toe. Nee, dit is bizar, keer Chuck. Wel, doen dit net, asseblief, vra Tessa. Vir die sien die tergende 4 volle dae, hoor hulle niks van Erik af nie. Tessa is oortuig daarvan dat hy hulle dop hou en bewus is van die feit dat daar vir hom 'n lokval wag. As dit die geval is, glo hy waarskynlik dat die polisie nie vir te lank hulle mannekrag op 'n eenvoudige diefstalsaak wat lang terug plaasgevind het, sal mors nie. Op dag 5 lei haar foon en toe dit private number wys, weet sy net instinktief dat dit Erik is. Sy beduie vir die man wat vandag by haar huis wag staan om nader te kom. Sê vir my, jy het goeie nuus. Die onheilspellende klank in Erik se stem stuur koue rillings langs haar ruggraat af. Ek het. Gee my jou selfoonnommer, dan stuur ek vir jou foto van die bewyse. Na oomblikse huiwering doen hy dit. Daarna skud Tessa die inhoud van die bottel op die kombuistafel uit. Trek die kapsules voor hom uitmekaar sodat die 5 diamante sigbaar is en neem 'n video daarvan met haar selfoon se kamera. Sy stuur dit na Erik se nommer. Hy bel natuurlik dadelik terug. Is jy by die huis, Tessa? Ja. Wel, bly net waar jy is en jag Bruce se waghonde en maatjies weg. Ek kom een of ander tyd vanmiddag. En as dit 'n lokval is, Tessa, groet maar al die mense wat vir jou kosbaar en dierbaar is, dreig hy. Hy is nie van plan om later vanmiddag eers te kom nie. Tessa is uit asem van spanning toe Chuck en die manne in haar huis is. Ek ken hom te goed.
Hy sal ons nie kans gee om voor te berei op sy koms nie. Hy is hier rond en hy is nabij. Gelukkig, dink hy, julle is broers se gawe maaikies wat hulle oor my ontferm en nie polisiemanne nie. Jy is heel waarskynlik reg oor die feit dat hy ons allemaal lank al dophou. Die feit dat Chuck se onderlip senuweeagtig kou, verraai die feit dat hy Erik as teenstander nie onderskat nie. Goed, gaan neem julle plekke in, manne, en bly onsigbaar, beveel die kaptein. Tessa bly alleen in die oprit van haar huis agter. Sy stap deur pad toe, 30 tree tot waar die oprit draai. Nog 10 tree tot by die 3 alwyne wat sy langs die ingang geplant het. 3 tree tot op die teer. Sy draai terug. 3 tree tot by die alwyne. 10 tree tot by die draai in die oprit. 30 tot by rek. Bierman staan op sy stoep. Hy waai. Draai terug deur pad toe. Tel weer die aantal tree, voel elke ongelykheid in die grondpad, skop klippies uit die pad, stop vir die 10de keer voor haar afdak. Sy wonder hoe gaan het met Jona, het hy pyn, baklei hy teen die infeksie, gaan hy raad wees, sal hy sy arm weer kan gebruik. Hoekom hoor sy nie van hom nie, is hy spyt oor hulle aand van onverwagse passie. Sy sal nie weer aan hom dink nie, sal nie van haar kant af probeer kontak maak nie. As hy nie dieselfde oor haar voel as wat sy oor hom voel nie, is het beter as hulle mekaar nie weer sien nie. Sy breek het takkie af, proe die bitter sap en spoeg dit vies agter haar hand uit. Bring haar gedagtes doelbewus terug na die situasie nou en hier. Waar bly Erik so lank? Wat as hy hierdie een keer anders doen as wat hy sy voorspel? Maar hy doen nie. Op daardie oomblik hoort Tessa 'n groot voertuig teen 'n onbehoorlike spoed in die pad aankom. Remme wat aanslaan, bande laat 'n mikron of meer rubber op die teer agter. Die F-250 stop by die draai in die oprit, terwyl die stof wat hy opgeskop het, eers meter verder afsoek agter toe. Stilte, amper 'n minuut, tik verby. Sy stap nie nader nie, Erik klim ook nie uit nie. Dit is asof hy wag om seker te maak dat daar nie vir hom 'n verwelkomingspartytjie gereël is nie. Tessa stap uiteindelik nader, steek vas toe hy agter die stuurwiel uitklim met 'n revolver in sy hand. "Waar is dit?" vra hy. "By my." Sy wag tot hy ook 'n paar tree nader stap voordat sy die bottel uithaal en in die lug hou. "Gooi dit hier na toe," sê hy. "Ek sal, maar eers het ek 'n appeltjie met jou te skil." Sy skud die diamante op haar hand uit en maak asof sy dit in die veld gaan gooi. Hy deins effens terug, wel wetende, as hy haar skiet of met haar stoei en die diamante val, hy het nie maklik in die stofpad gaan vind nie. Sy vra, "Hoekom het jy my pa doodgemaak?" "Ek sal nooit so iets doen nie, maar jy het..." Tessa werskaf met haar selfoon en stuur die WhatsApp na hom toe. "Kyk daarna." Hy huiwer ter die foon iewers in sy sak, 'n piep geluid maak, maar haal dit tog uit en bewerk dit met sy een hand. Een oog op haar, een op die foon. Fok, wie dit afgeneem? Dit lyk asof Erik kan in mekaar sak van skok, toe hy agterkom dat sy nie 'n grap gemaak het nie. "Wel, wat maak dit saak? Moet net nie dink dat jy met al jou moorde en afpersings gaan wegkom nie." Sy sit die diamante terug in die bottel en gooi dit op die grond tussen hulle. Toe hy buk om dit op te tel, spring sy nader en gee hom 'n genadeloose skop met haar stewels in die ribbes. Hy val vooroor in die stof in die revolverspat een kant toe. Hy vlieg feitelik onmiddellik weer op en storm met gebalde vuist op haar af. "My fok, ek sal jou mos vrek maak. Waarvoor was dit? Vir my ongebore baba, wat jy binne in my dood geskop het." Sy koes rats en toe hy naby kom, steek sy voet uit, wat hom uitgestrek op die aarde laat neerkom. Sy skop weer, en hierdie een is omdat jy vir Jona wou doodmaak daardie dag van die padblokkade. "Blaas ek het," hy spoeg sand en probeer oorend kom, maar sy skop hom so hard in die ribbes, dat hy met 'n huk terugsak aarde toe. "En dit is vir my pa, en hierdie een is vir teensvoorie." Na die 5de of 6de skop, storm die polisiemanne uiteindelik nader.
Dit is toe dat Erik se senuwees finaal ingee. Hy rol na sy revolver toe en maak die laaste fout van sy lewe. Terwyl hy dit op Tessa rig, spoeg 3 ander vuurwapens feitelik geluid die lood uit wat Erik Loubse se lewe kos. Moet asseblief nie maak asof ek heldin was nie. Dit is nie my bedoeling dat Erik doodgeskiet moes word nie. Keer Tessa 'n week later toe Chuck en een van sy kollegas vir haar die finale verslag oor Erik se dood kom aflewer. Die man het nog klein kindertjies. Ja, en 'n weduwvrou wat hy ook soms pimpel en pers geslaan het. Hy was nie 'n lekker ou nie. Tessa, ek is jammer dat ek myself in daardie stadium by die verkeerde man geskaar het, sê Chuck. Alles reg. Ons gaan nooit weer daaroor praat nie, keer Tessa en sit 'n bier in sy hand. Kom, ons gaan sit in die lapa. Ek het reeds die saaie en pap daar uitgepak. Weet julle iets van Jona af? Dit is Bruce wat van langs af nader kom met 'n bak nagereg in sy hande. Hy is ook genooi om die aand saam te braai. Ek het probeer bel, maar my selfoon lui net. Tessa wil nie sê waar sy kamp is nie, anders het ek al gery om by sy kinders te gaan hoor of hy okay is. Ag, hy is seker nog siek. Jack drink die skuim van sy bier af, sodat dit 'n wit streep op sy snor vorm. Die laaste wat ek gehoor is, dat hy in 'n kliniek is waar hulle spesialiseer in laserbehandeling. Mense verloor soms ledemate as gevolg van infeksie wanneer 'n wond deur leeuse naals of tande veroorsaak is. Het jy die kliniek se naam of telefoonnommer? Vra Broos. Nee man, sorry. Sorry? Is sorry al wat sy kry nadat haar hart nog 'n keer uit haar liggaam geskeur is, as gevolg van die een man wat sy lief het? Tessa ignoreer die uitdrukking van diep sympatie wat op Broos se gesig verskyn, toe hy vinnig na haar kyk en steek die hout vir die vuur aan die brand. Maar dit is nie van die rook dat haar oë begin traan nie. Die verlange na Jona hou net nie vir een oomblik op nie. Sy mompel 'n verskoning en gaan haal die bak met skaapchops en wors wat sy wil braai. Toe sy terugkom, voel sy beter. Ek het ook vra, sy verstel aan die kola, voordat sy na Chuck en sy kollegas draai. Wat het julle op die spoor van die films en diamante gesit? Ek was oortuig dat die man nou se bedrywigheid hoogs geheim gebly het, want niemand wat kon stories dra, het na die tyd geleef om dit te doen nie. Ek het lank al iets vermoed, na jou ongelukkige episode daardie aand, wou ek die waarheid vertel. Chuck bly 'n oomblik stil, sien waarskynlik in Tessa se gesig dat hy nie voor die ander mag uitbrei op daardie aand se insident nie. Hy het my ook daardie tyd afgepers, my kans gegee om 'n swart renoster te skiet en dit op film vasgelê en my baie geld daarvoor betaal. Ek en my vrou en baba is gebabes toe. Gebabes! Ons het daar gebly verlang om weg te kom van hom af. Maar hy is ook op party van die films. Wie was die ander kameraman? Vra Tessa. Jou pa en Ben Botha. Ben Botha, in wie se hand 'n handgranaat per ongeluk afgegaan het. Sy trek haar asem skerp in. Of was dit ook nie 'n ongeluk nie? Ek weet nie, Tessa. Hoe bewys mens moord in so 'n geval? Chuck staan nader en help om die vleis op die kole te pak. Iewers brul 'n leeu en die res van die bos raak stil. Die mense hier by aan die lape is nou ook stil. Waarskynlik nie omdat hulle na die stem van die koning van die Afrika bos wil luister nie. Dit is duidelik dat hulle die inligting oorweeg en nou elkeen met sy eie gedagtes worstel. Goed, jy het lank al vermoed wat Erik doen. Wat het jy laat besluit om die man tromp op aan te vat, vra Bruce en deel nog bier vir die twee polisiemanne uit. Kaptein Oubaas Gryling self. Ek het vir hom gaan kuier toe ek hoor hy is siek. Jack neem 'n diep sluk uit sy ijskoue bier. Toe bekyk hy die bottel tevrede. Lekker. In elk geval, Tessa se pa het gevoel dit is tyd dat die Empire tot 'n val kom. Hy het gepraat van die films in die kluis om Erik op 'n dwaalspoor te lei. Die duplikate was in die skoendoos wat Tessa blykbaar om sentimentele redes sou saambring Marlos Park toe. Inderdaad so, sug Tessa. Sy het reguit in daardie struik beland.
Miskien moet sy haar weer sien en wonderlike ekskursie saam met Jona sien in die kategorie van 'n wonderlike droom. Besluit Tessa toe nog 'n week verbygaan sonder dat sy van hom hoor. As sy nie dood is nie en sy glo in hoop hy is nie, wil hy waarskynlik nie weer met haar kontak maak nie, is haar gevolgtrekking. Maar dit is beslis nie 'n droom toe Jona se seun Stefan Vrydagoggend 'n week later met die wit korsa bakkie voor haar huis se deur stop nie. Sy storm op hom af. Stefan, is iets verkeerd. Moenie vir my sê jou pa het seerder gekry as wat hulle aanvanklik gedink het nie. Sy gryp die jong man se skouers vas. Haai, jo nee, hy wikkel homself los. My pa is okay. Nou wat is die probleem? Hoekom bel hy my nie? Hoekom laat weet niemand my wat aangaan nie? Sy wou nie so klink nie, maar haar reaksie is spontaan en buite beheer. Sorry, ek weet niks. Stefan wryf oor sy gesig en hare. Nou wat bring jou hier? Hy sê. Die Land Rover. Ons kry die ding nie, verduidelik hy. Ek en oom Theo het oor die plek wat my pa op die GPS gemerk het gevlieg, maar die ding is weg. Hy staan agter rotse en is toegegooi met 'n kamofleerdoek, verduidelik Tessa. Julle moet land en na die ding toe stap. Wel, as ek jou saamneem daarna toe, sal jy die plek weer kan vind. Ek moes die voertuig al lank al teruggebring het Komati poort toe, en as my pa eers ontslaan word, sal hy nie verstaan hoekom ek so bolle gerol het, voordat ek daarna gaan soek het en dit gaan haal het nie. Ja, ek dink nogal ek sal hom kry, antwoord sy nadat sy dit vir 'n oomblik oorweeg het. Wanneer wil jy gaan? Oor 'n uur, antwoord hy, as jy nie omgee nie. So gou. Sy huiver, maar dan kry haar impulsiewe avontuurlustigheid weer die oorhand. Moet ek iets pak? Hoe lank gaan ons weg wees? Ok, dalk net een nag uit, verduidelik hy en kyk oor haar skouer toe buurman vanuit die lapa aankom. Dit is my buurman, Tessa glimlag en wink vir Bruce om nader te kom. Bruce, kom ontmoet Jonas se seun Stefan. Hy vra, ek moet saam met hulle vlieg om na die Land Rover te gaan soek. Bruce se hele gelaat helder op. Dan gaan ek saam. Ek het baie goeie oë. Ons ry met my kar tot by die Lombard plaas. Dan kan ek uiteindelik sien waar dit is. Dit is skuins na 2 toe hulle by Jonathan se domein in Komati poort opstyg. Tessa sit voor langs Theo Labeskagni, die vleenier, en Bruce agter by Stefan. Hulle vlieg oor die suidoostelike hoek van die Kreerwildtuin en toe hulle die Lebombos bereik, draai Theo die helikopter se neus reg noord. Na ruk vlieg hy stadiger en laar. Die GPS dui aan dat dit hier rond moet wees. Lyk iets bekend, Tessa. Sy probeer hard om van die landmerke te eien en uiteindelik herken sy die poort waardeur hulle gestap het, waar hulle die renosters raakgeloop het. So kilometer terug, beduie sy bo die geraas van die engine en Theo draai om. En in die wye sirkel wat hy gooi, sien sy die dam en windpomp waar hulle die eerste nag geslaap het. Is dit nie 'n Land Rover wat daar langs die dam staan nie? Ja, dit is nog een van ons ander landies, bevestig Stefan, toe Theo afdaal en land. Hy is eerste uit en help haar by die deur uit. Gaan ons nou verder met die voet na daardie Land Rover soek, vra Tessa. Nee, ag wat, ek dink ons los daardie een vir die wilde diere en koop 'n mooi nuwe een. Stefan begin lag. Of hoe pa? Of hoe pa? Ek hoor Tessa verbaas en toe moet sy haar oë 'n paar maal knip om seker te maak dat sy reg sien. Want daar tree Jona agter die donkergroen Land Rover uit. Behalwe vir die hangverband waarin sy linkerarm rus, lyk hy 1000 keer beter as die vorige keer soos hy hom gesien het. Wel, Stefan, glimlag die aantreklike man met sy oë vasgenaal op Tessa. As jy aanhou om die toerista so gelukkig te hou, soos wat jy die laaste keer gedoen het, kan jy soveel nuwe Land Rovers koop as wat jy wil en as wat die fondse toelaat, want jy gaan vir 'n rukkie alleen moet doen as die aand na wense verloop. Wat gaan aan? Vra Tessa verboureerd, toe meer mense tussen die bome uitkom en nader stap. Selfs sy pastoriepaar ouers is daar. Tessa, Jona haal diep asem voordat hy begin praat. Jy het nou die aand vir my gesê dat jy my al die jare steeds lief het. Het jy dit bedoel? Of was dit weer die volmaan wat jou geplaat?
Almal teenwoordig draai na haar, maar hulle hoef net te lang te wag op haar antwoord nie. Jona, ek het dit uit my hart bedoel. Ek het jou jare gelede lief gehad, en ek het jou nog steeds lief. Sy is nie skaam om het te erken nie. En ek vir jou. Hy sluk voordat hy aangaan, en toe hy desperaat in sy sakke begin voel, is sy pa by met 'n lekker groot wit sakdoek. Dankie pa, steun hy. Ek het nie gedink hierdie speech gaan my so vang nie. Nou wat moet ons doen om te help, vra Theo. Vir jou sing dat jy baie lyk soos Tantkoek se hoenderhaan? Nee, jy moet my liever nie in die rede val nie. Sy uitlating laat Jonathan darm effens glimlag voordat hy weer na Tessa toe draai. Ek was intussen getroud met 'n lieflike vrou en ek is nie spyt oor ons wonderlike jare saam nie. Maar deur al die tyd het ek so dikwels aan jou gedink, klein Tess. Om die waarheid te sê, ek kon jou vir geen oomblik vergeet nie. Jy het vir my een van my kosbaarste geskenke gegee. Hy bly lank stil met sy oë daar iewers op 'n baie ver horison. En toe trek hy sy seun onder sy gesonde arm in. Stefan, ons kind. Hy en sy susters het altyd geweet, hulle het nie dieselfde ma nie. Wat? Die aarde draai verkeerde kant toe en Tessa moet gryp om aan iets vas te hou. Haar bene dreig eenvoudig om onder haar pad te gee. Sy is dankbaar om buurman Bruce se arms om haar te voel gaan en sy druk haar gesig in sy breë borskas. Dit is onmoontlik. Haar verstand wil dit nie aanvaar nie. Jona se pragtige seun is hare ook, haar weggooi babaatjie van lank gelede. Die kind wat sy met moeite en pyn in die wêreld gebring het, in wie se gesiggie sy nie eens wou kyk nie, want sy het geweet dat sy hom nooit weer sou sien nie. En vandag staan hy hier voor haar. Is dit 'n droom of is geluk uiteindelik besig om met 'n wonderwerk na haar kant toe te kom? Sy begin snik en voel nog hande op haar skouers. Dit is Jona en Stefan wat by haar staan en haar ook vashou. En dan kom sy ouers ook by. Soveel liefde het sy nog nooit in haar lewe van enige mens op enige plek ontvang nie. Hoe? Vra sy uiteindelik deur haar trane. Hoe kon jy hom hou? Met baie hulp van bo en 'n pa en ma wat alles ingesit het om my te help, om nie hulle oudste kleinkind te verloor nie. Jona glimlag deur sy eie trane vir sy pa. Gelukkig kon oupa Dominee toue trek, en ek dog die dag waarop Stefan gedoop is, dat ek so skiepie alleen voor die kansel gaan staan met my baba seentjie. Wat ook my oë uitvee, is my ma daar, en die volgende oomblik sluit amper die hele gemeente sy tannies by ons aan, om die doopbelofte saam met my af te lê. Dit is hoekom ek vandag nog so soet en gehoorsame jong man is, spot Stefan. Al die tannies van die gemeentes het my gewatch en opgevoeter. My ma was een van daardie tannies, beduie Marley, en toe is my pa met haar getroud. Dit is reg, Marley, glimlag Jona, en soos reeds gesê, ek was gek oor Stella, en sy was die beste ma wat my seun en twee dogters kon hê. Ek mis haar steeds, elke dag. Maar 'n man is nie gemaak om alleen te wees nie. Rooikop sis in Londen stem gelukkig saam, al kan sy nie vanaand hier wees nie, praat sy oudste dogter Marley namens hom, toe Jonathan se stem agter die hartseer knop in sy keel vassteek. En dit is hoekom ons dadelik ja gesê het, toe pa ons vra. Daar volg weer 'n lang stilte na Marley se uitlating en almal se oë draai terug na Tessa toe, asof sy behoort te weet wat die vraag is en boonop die regte antwoord daarop moet gee. Wat vra? Vra sy. Go, Jana, go, por Theom aan, op jou knie, my chom. Sure, bra. Jonathan haal diep asem en toe sak hy met 'n effense kreun op sy knieë af. Hy vat Tessa se regterhand in syne. Ek het jou lief, Tessie. Sal jy asseblief die keer met my trou? Maar as jy my vat, moet jy onthou,
My drie kinders is by die pakket ingesluit, al is hulle amper groot en onafhanklik. Ja, dankie Jona, ek sal baie graag met jou trou. En dankie vir my kind, ons kinders. Op daardie oomblik voel Tessa hoe steef van haar teen hom vasdruk. Die oomblik is eenvoudig te groot. Dit vat lank voordat sy verder praat, want haar keel is ook weer dik. Stefan, mag ek vandag vir jou iets sê? Ek dink nie, daar was 'n dag in my lewe wat ek nie aan jou gedink het of gewonder het waar jy is nie. Wel, ons het baie tyd om in te haal. Ek dink ons twee moet vir 'n paar dae alleen iewers heen gaan, sodat ons kan gesels en bond, besluit die jong man en vee oor sy oë ook. No ways, ek is deel van hierdie pakket en ons het ook tyd om in te haal. Jona skud sy kop. Ek gaan haar nie weer onder my oë laat uitgaan nie. Wel, onthou, sy is my ma. Dieselfde ondeende uitdrukking as wat Jonathan soms kry, verskyn op Stefan se gesig. Ons twee het 'n spesiale band. Presies, sy is jou ma. Onthou dit. O, en van band gepraat. Jonathan soek in sy sakke en bring 'n boksie met 'n ring tevoorskyn, wat hy na Tessa toe uithou. Onthou jy dit? Jou ouma se pragtige ring. Jep, dit het lank in die kas gewag vir jou. Hulle sê diamante word dof as dit nie gedra word nie. As dit ek vir jou aansit, skitter dit binnekort weer baie mooi blink. So mag ek asseblief maar? Natuurlik. Dit is parels wat dof word, ba, giggel Marley. Diamante het nogal die manier om vir altyd mooi te bly. Of mooier te word. Soos my aanstaande vrou, Jona buk om haar te sin, en toe hulle lippe eers aan mekaar raak, is dit asof hy dit nie weer kan wegkry nie, soos jare terug. Hy hou haar, vou haar met sy gesonde arm teen hom vas. Hey, broer, raas sy bejaarde pa, ons is eers hier om 'n verloving te vier. Julle is nog nie getroud nie. Nou maar pa, dink jy nie dat die dominee die regte ou is om daardie probleem vir ons op te los nie? Vra Jona. Daar staan tafels vol kos onder die bome en vir my is 'n verloving net so bindend soos 'n huwelik. So kom ons trou, Tess. Nou en hier? Vra Tessa verbaas. Wel, ek dink min of meer al ons spesiale gaste is hier. Jy lyk baie mooi en dit is hier waar die nuwe volmaan binnekort vanuit Mosambiek gaan opkom. Sy oë gesels ondeend swaam. Saam. Geen beswaar nie. Die antwoord is natuurlik ja. So gaan asseblief voort, Dominee Lombard, giggel Tessa. Dit moet net gou gebeur, want sy en Jona weet albei wat 'n volmaan teen laat aand vir hulle beteken. Die einde. En dankie dat jy na hierdie lang hoofstukke en boek geluister het.